Hallo julle, die volgende video is ongelukkig nie vir sensitiewe kykers nie. Daar was twee ooie wat ek vanmiddag moes help lam, elkeen 'n tweeling. So as dit nie jou cup of tea is nie, hou eerder verby. Okay, die oggend het begin met 'n ooi wat tekens van lam gewys het, maar geen lam nie. Ek het gevoel en die cervix was nog nie groot genoeg ontsluit nie, so ek het haar kans gegee. Daarna het ek weer gevoel alles groot genoeg vir 'n lam om deur te pas, so ek het besluit om in te spring en te help aangesien sy nog nie gelam het nie. Hierdie lam was gelukkig in die regte lamposisie gewees wat voorpote en kop eerste is, so ek noem dit sommer die duikaksie. Ek het gevoel daar was wraggies se tweede lammetjie in. Hierdie lammetjie het wel verkeerd om uitgekom, agterbene eerste. Gelukkig was hy klein genoeg om deur te pas. Soos julle kan sien, is hier albei hierdie lammers baie geel, wat beteken dit hulle was onder hewige stres gewees, so ek is bly ons kon vinnig genoeg inspring om hulle te help. Daarna het ek 'n jong ooitjie gehad wat ook gesukkel het om te lam, en ek dink haar rede was sy was agter net te klein en die lam was net te groot. Hierdie lam het my redelik laat stoei. Hy was in die regte lamposisie gewees, maar die kop was verskriklik groot. So ek kon uiteindelik hom deurtrek. Daarna het ek gevoel en daar was wraggies se tweede lammetjie ook. Hierdie lammetjie het diep binne in die baarmoeder gaan wegkruip. Ek het hom tot by die kanaal gekry en toe het die koppie gedraai. So toe moes ek in die baarmoeder die lammetjie eers regdraai dat hy basies dan nou in die duikaksie kan wees. En ja, so lank ek daai kon regkry, toe kon die lammetjie mooi deurpas en het ons 'n tweede lammetjie getrek by hierdie ooi. Sy was redelik moeg na die tyd. So ek het al twee ooie net bietjie vir pyn gespuit en ja, hulle mooi dopgehou, gemonitor. Ek is gelukkig om te kan sê al vier lammetjies lewe nog en het intussen by die maas gedrink. Julle gaan aan die einde van die video kan sien waar almal lekker rustig lê. Maar ek hoop julle het hierdie video geniet. Ek sien julle volgende keer. Doodles.